Kind van God, die Here is weer eens net goed. Een minuut gaan baie groter en dit is vandag vir ons 'n voorreg om met jou ons visie te deel. So kom ons weer eens om net vir jou vandag net die visie wat een minuut vir Jesus van Vader God af kry. Ons bid oor alles, ons praat met die Here, kry 'n visie vir hoe kan ons die evangelie wyer en verder deur media bediening uitstuur. Jy weet self dat ons nou by Ewige Lig so ernstig betrokke is in Mosselbaai om siele te wen in die verandering wat God wil bring, te bring in Mosselbaai tot eer van God. Daarom is dit belangrik dat ons al ons aandag en tyd in Ewige Lig spandeer in Mosselbaai. Maar die belangrike ekstra tree wat ons elke oggend 4 uur in die oggend begin doen, deur eers deeglik in te bid vir jou, vir elke siel op een minuut met Jesus in die media bediening, en dan na ure gaan ons hierdie studio gedeelte wat jy hier sien mooi inrig. En jy sal sien daar waar nou stoele is, die volgende, dis waar die studio gaan wees vir opnames wat ons moet inrig. En dan gaan ons selfs kantore hê wat ons inrig en personeel wat ook voltyds betrokke, ander in die begin op kontrakbasis by een minuut met Jesus, sodat die evangelie verder en wyer kan uitgaan. Gaan besoek ons website. Kyk hier onderaan na die website, besoek die website en kyk na die visie wat ons het. Ons moet siele bereik vir die Here. Die tyd hardloop uit en dit is vir ons belangrik om meer en meer siele op die media, op die een minuut met Jesus ook te bereik. Terwyl Ewige Lig sterk bou aan die een kant en ons alles insit in Ewige Lig in die ekstra tyd, die ekstra tree, vroeg in die oggende, laat in die aande, baie keer is dit weer eens tyd vir een minuut met Jesus ook, wat die media bediening wyer en wyer moet uitgaan. Daarom vra ons vir jou, stuur elke boodskap uit. Staan ons by, ondersteun ons, help ons, sodat die evangelie dieper en verder kan uitgaan. Ons wil nie altyd baie op hierdie platforms plaas en baie media opsit nie, maar het is belangrik dat jy kan verstaan die boodskap wat jy elke oggend 5 uur hoor, in die aande 6 uur, en dan weer eens die podcast, wat 2 podcasts gaan raak per week, wat jy kan ontvang. Vra uit die woord uit as jy enige vrae het woensdaande, en dan lewendige selgroepe, luister mooi, lewendige selgroepe op al die media platforms gaan elke Dinsdag aand geskied, waar ons jy in jou huis kan sit, waar jy ook al is, in die buiteland, enige plek, en jy skakel in, presies op daardie spesifieke tyd, lewendig in, en ons het 'n lewendige selgroep met jou, in 'n beperkte sekere tyd, sodat ons in daardie tyd, kwaliteit tyd, impak tyd, vir die woord van God kan lewer vir jou. So ek sien baie uit daarna, en dan gaan ons verder, ons gaan weer 'n radioteater begin, waar ons karakters het wat ons opneem en so die evangelie verder kan uitdra. Baie mense deur 'n manier van wat jy die evangelie uitdra deur radiokarakters en deur radioteater, het mense baie keer meer, kry meer impak en onthou hulle die Bybel, onthou hulle die woord ook beter. Dis alles 'n visie wat ons het vir die evangelie. En dan Sondag livestream, alles gaan tot eer van God. Weer eens dankie vir jou wat ons bystaan, jou wat ons ondersteun, jy wat verstaan en help om die evangelie verder te stuur en uit te dra. Van September maand af gaan ons begin hierdie kantore inrig, sodra ons uitbeweeg het na Ewige Lig geboue toe, waar Ewige Lig gaan wees, gaan die een minuut steeds hier wees waar ons nou is in Makadolstraat, tot eer van God te Voorbaai. Alles tot eer van God, seën en vrede vir jou. Kind van God, ek herinner jou ook, gaan besoek ons webtuiste en gaan kyk ook na ons Facebookblad. En dan herinner ek jou ook, raak betrokke, gaan laai ons app af, nou beskikbaar op beide Apple en Android platforms. En daarop sal jy al ons aktiwiteite kry, alles wat ons uitstuur, alle inligting wat jy kan kort oor een minuut met Jesus. Kind van God, dit is lekker om jou saam met ons deel te hê van hierdie avontuur, dit wat die Here inhou, en ons is opgewonde om te sien hoe hierdie groot visie 'n realiteit raak. Daar het jy dit. Wees saam met ons opgewonde en koop in hierdie groot visie wat die Here gee. Ook kind van God, as jy in 'n area bly waar daar nie 'n kerk is nie, kontak ons. Deel van hierdie een minuut met Jesus visie is ook om e-kerke te plant op areas waar daar nie kerke is nie. 'n E-kerk is 'n satellietkerk waar mense dan op Sondag bymekaar kan kom en hulle kan saam oor livestream na die woord van God luister.